ons grootste troos in hierdie dae van woelinge en van slegter wordende tye moet wees die gedagte dat Jesus weer gaan kom. Al is ek nie 'n kundige in die woord nie, veronderstel ek kyk net na dit wat in die wêreld gebeur en ek hou die nuusgebeure dop, dan moet dit vir enige mens met 'n bietjie logika duidelik wees. Hierdie bestel kan nie veel langer aangaan teen die slegter wordende tendens wat ons sien nie. En daar is die gerug wat rondgaan en die video wat versprei word, daar is 'n volgende pandemie wat losgelaat word vanuit laboratoriums oor hierdie aarde wat baie erger gaan wees as COVID.